Ons lees die oordenking vir 7de Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die titel vanoggend is Onderwyser. Ons teksvers uit Psalm 25 vers 1, 4 en 5 en dit uit die Boodskapvertaling lees so: Here, ek is heeltemal van U afhanklik. Ek kyk op na U. Wees vir my soos 'n onderwyser. Gee my insig sodat ek weet wat U wil hê ek moet doen. Wys my watter pad is die regte pad. Leer my hoe U wil hê ek moet lewe. Laat my op die regte pad loop. Ons lewe in 'n tyd waarin mense meer verdraagsaam teenoor mekaar se sienswyses is. Alle gelowe word as gelykwaardig beskou. Ons het toegang tot ander gelowe se geskrifte. En skielik lyk hulle dogmas nie meer so vreemd nie. Ons herken selfs gedeeltes uit die Bybel uit wat gebruik word om hulle geloofsoortuigings te staaf of te komplimenteer, en dit stel ons in 'n mate gerus. 'n Paar jaar gelede is die volgende aanvegbare stelling op 'n Oprah Winfrey program gemaak: "Eventually all beliefs come together and we all honor the same God." Vir Dawid is daar net een onderwyser en dit is God. In al sy alleentye in die veld was God sy enigste gespreksgenoot. Hy het met God gepraat en hy het geluister wat God vir hom sê. Hy het rondom hom gekyk en diep in homself gedelf. Hy het niemand anders gehad by wie hy kon raad vra nie. Hy het sy dae en nagte in die konstante bewustheid van die Here se teenwoordigheid deurgebring. Dalk moet ons soggens, in plaas daarvan om ons hand outomaties na ons selfoon uit te steek, ons oë en ore eers binne toe rig om te sien wat se boodskap op God se skermpie verskyn. Hy wil ons enigste leermeester wees, net soos vir Dawid. Here, leer my asseblief. Ek luister. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.